Gesels net nuus episode 31. Hallo. Hallo Maggie. Hallo. Hoe was jou naweek verlede naweek? Flippend besig, Was man. dit lekker geweest? Ek dink Waar was jy? Wat het jy gedoen? gedoen? Storie daai, ek was moeg hardloop. Jene, ek is Is dit lanklaas. hardloop, Ek is 'n man wat daarvan hou om te staan. En baie van die mense wat my nou regtig goed ken, sal weet Rian staan eerder as wat hy sit. Ja, hy is daar Ek het agter. baie 'n paar keer verlede naweek moes Net ek gaan sit. sit. Ons voete maak dit so 12 gebrand. ure. Ja. 12 ure. Ons was besig. Dit ons besig. Kyk, maar die ding is, hoewel die ding nou 12 uur begin het, was ons al 'n bietjie vroeër Voor daar, lank voor dit ja. daai, ja, want ons is bietjie En ons het besig geweest. natuurlik 'n bietjie na die tyd ook gebly. Bly, ja. Jy het later gebly as ek. Want sy het nog 'n bietjie energie gehad wat ek nie daar van sy kry nie. Jy druk hy los. Dis soos 'n ysie wat jy so uit. Ek het gemik vir daai kar so vinnig as ek kon. Ja, maar ek het nie 'n stem. Kyk, ek het getrou met daai mic, hoor. Ek het nie 'n stem gehad vir 2 of 3 dae nie. Ons het Mike se batterye pap gepraat. Nee, en dit gebeur nie sommer eintlik nee, nie. dit is- Maar ja, dit was 'n baie groot sukses. Daar was flippend baie mense wat my Nee, natuurlik net vir die mense wat nou nie daar was nie. Ons praat natuurlik van die Flamwood Walk Summer Festival wat verlede Maar hulle was naweek- dom, hulle was gratis geweest en Joh, regtig, daar was julle entertaining het en gemis. giveaways en daai rugby het vir my goosebumps gegee. Ek staan met my mic en ek kom eens agter, ek sing saam lekker en saam, ek is vals soos nog iets. Maar ou Dirkie sê, Hoor die mense. ou Vurkmeister sê hy hoor net iewers skielik kom die dan 'n stem weer deur. Ek vergeet die mic is aan, so ek gooi die volkslied, hoor. So, maar dit was Maar weet jy amazing. wat? Ek gevoel of ek in 'n stadion staan. Kudos vir elke liewe een van die kunstenaars. Wie jy en definitief. en Dronche weer. Ja. Baie baie dankie. Vir daai dame. jonge dame wat sy Daai is, jong sy het 'n meisiekind, powerful stem, hoor. Die mense Sjoe. was uit die veld geslaan dat ons begin met so 'n kunstenaar wat net kan sing. En wat great is van haar is haar persoonlikheid. Ja. Sy het nie na die tyd soos 'n haai maatjie daar agter gaan sit en o, ek is nou Tussen die mense, en sy sy speel met die die kinders video. en gee aanteken, hoor hulle Selfies, Ja. horde selfies. Yes. Dis hoe 'n kunstenaar, meer kunstenaars kan by Moet haar leer. wees, Ek ek stem. gaan kyk na die live Stay of video. humble. Ja. Want dis die mense Toe ek laas wat gekyk het, was hulle haar live video al oor die 4000 views. Ja, hy So doen baie goed. Ja. Mirandi ook. Mirandi ook. Al die ander Ja. kunstenaars baie goed ook. Ou kwaggatjie, hy kwaggabees, hy, amper sê kwaggatjie, nou gaan ek dink hy praat van die Jene, kleintjie. Ek wil hom Kwagga Kangaroo begin noem. Jesus, want hy spring. Jene, Daai het jy, maar stage. nee nee, dit nie. Het jy gesien hoe hoog spring hy? Ja. man? Ja. Jo. En Pieter Smit het Wag natuurlik eers, het jy hoogspring gedoen op skool? Dink jy? Ja, ek dink Jo. so. Nee, hy breek En ou Pieter Smit het natuurlik 'n nuwe aanhanger. Ek het Ja, hom nog nee, nooit voorheen absoluut. ontmoet nie, maar daai hy is nou een van daai humbles ook wat hy het net daar gekom en as ek hom nie per ongeluk raak gesien het, het ek nou ook nou nie gesnap is hy nie en op 'n stadium wat ek 'n video maak, hy sê vir my van die stage af sit my, jy staan net hier en jy begin dans. Ek is soos kry so skaam, jy weet. En jy as Maar jy ja. nog nooit kyk, almal ken die gat in die grond en En die groen gras groei daarop, goeie genade. As jy nog nie gehoor het hoe Pieter Smit hom doen nie, gaan kyk op my dan het video. jy hom nog nooit gehoor. Ek het hom rekord. Hulle Het jy kan hom op my rekord? ek het hom rekord. Hy hele song, hulle moet dit asseblief gaan luister. Hy gooi op en dan stop hy en hy praat ander goed, dan gaan hy aan. Dan dink ek, waar het jy onthou waar moet jy aangaan? So Pieter Smit, well done, Hy genuine. het 'n baie spesiale brein daar beet. Ja, dit kyk jy kan sien dat hy wat sê hulle FAK songs, nee, noem hulle dit. FLK liedjies. Die liedjies. Ja, dit is En toe hy nou begin met die lekker. ou tema liedjies van die ou TV-programma van die kinder. Het jy gehoor hy sing hy crowd saam? Ja. Jo, jo, jo. Dit was amazing. Brag en Jan liedjies en Knerses. Wie onthou vir Heidi, Knerses? dit was Heidi. cool. Ja. Was nice. En hy het 'n oulike gitaar. Het jy Ja. geweet sy gitaar vou op? Ek het gesien. Hy het 'n opvou gitaar. Baie nice, ek het dit gesien. Ja. Dit was nice. Ek wil nou nie net uitsonder met almal was fenomenaal. Almal Regtig, was julle het julle regtig. als vir ons crowd gegee. En Dirk, Ja, awesome show. te veel energie En vir my. maar ook, ek wil bynoem, daai dansers. Ja, nee, Michaela en ek kan nie ek het nooit die ander dametjie se naam Ek het haar naam gekry, maar ek het dit klaar weer vergeet. I really do apologize. Ja, maar ek Hulle het toe nou mag toevallig gister of vanoggend op TikTok gekyk wat die hele spannetjie van hulle dans, want hulle kon nou nie Saterdag die hele span gehad het nie. Ook 'n opening by die Baanjaar dink ek vir Dirk gedoen het, wat met hulle en daai dametjie ook in was en flippin girls, ek weet nie hoe hou julle. Ek het sy En nou as sy nie. bekend lyk, ja, sy is in die video. Die komeet. O ja, natuurlik. Hulle, maar dis ook 'n hele groep van Klerksdorp. Ja. Klerksdorp, julle doen Hulle doen baie goed. Ek dink dis Replay, Konrad se kinders. Ja, Replay, dis reg. Ja. So well done vir Replay en Konrad. Julle hou Klerksdorp se naam weer hoog. Julle? Okay, dis nou Maar dan wil ek vir die publiek eers dankie sê. Ja. Ons so Weet jy wat? dag is Handklap. nie rarig. Well done. Baie En dan ons dankie. sponsors. Ons kan nie so dag doen sonder sponsors nie en Ek Hennies. wil nie eers, ja, ons wil nie 'n spesifieke sponsor Maar nee, nie sponsor wise nie. Hennies het Hennies, julle het gekook. Liewe aarde. En hulle het hulle mense happy gehou. Weet jy, Rian, so ver as wat ek loop, sê almal, hulle het gedink, ja, okay, die stoele was die plek was nader en so vol wat hulle mense moes wegwys, is ongelukkig deel daarvan, maar die mense sê die diens, hulle het nog nooit in hulle lewe op so 'n besige dag by 'n restaurant gekom waar dit so gaan nie. Die kos is reg, die bestellings is reg, dis Well lekker. Well done, Hennies. Dis Julle is genuine. organisation. Genuine. Well done aan die bestuur en die waiters. Ja, regtig, die waiters en die het gehardloop. sekuriteit, weet jy, die mense word nog gekyk. En hulle het mooi ook op die einde het hulle gereël dat Dirk en sy, my sussie het natuurlik nou weer oorgevat toe ons nou vir haar sê sy is die security. Moenie vir haar kwaad wees nie, julle het haar job baie ernstig kop toe gevat. We do need a queen bee. Maar so ernstig dat Dirk gesê het miskien moet hy aanteken vir al die ander shows. So, sy het so nice. mooi na hom gekyk. So, So, well ja. done, Susan, En baie dan dankie. Ek altyd wil op ek jou net binne diens het knoppie kan druk. Ek wil ook baie dankie sê aan Flamwood Walk se bestuur. Ja. En hulle bestuur wat gekom het van Johannesburg af om te kom kyk. Ja, De Wet dink ek is sy naam. Het ek dit Baie so- baie dankie aan julle. Ag, en is 'n vriendelike man daai. Ja, en dat julle Julle. dit moontlik gemaak het vir Klerksdorp om hierdie show, hierdie fees, want dit was 'n fees. Dit was. Cindy, dankie dat jy my malligheid uitgehou daar agter. Ek het vir haar moeg gemaak. Johan op was party. rondgehardloop. Johan het gehardloop, nee. Jo, ek het nie gesien dat 'n man so baie werk Maar kan doen tussen nie. Hy hulle het my moeg twee gemaak. en obviously organiseerders het hulle dit het net flawless gegaan. Dit was 'n bietjie later begin, maar ek sê altyd dit wat die publiek nie weet nie, weet nie. Jy weet. Maar ek en jy het En daar dit toe was- nou van gemaak. Ja, hè? en daar was Dis pryse. lekker. Ek het my lewe nie so baie pryse Daar was baie uitgedeel nie. pryse. Daar was baie pryse. Ja nee, die kinders het die pryse geniet. Dit was nice. So ons gaan die hele dag praat oor daai show. Julle, baie dankie. Kom ons praat 'n bietjie oor die ander goeders. Ja. Natuurlik, daar's 'n paar dinge wat vandag gebeur. Dis snaaks genoeg, dis seker die besigste Vrydag wat ek kan onthou wat ons In 'n nog lang gehad tyd. Ja. In 'n lang Kom ons tyd. begin hier gou-gou. Gisteraand, terwyl ons pleintjies gee, Laerskool Hof het hulle manne aand gehad. O ja. Pieter en Kenny was daar so en hulle sê dit was amazing. Hulle sê Andries Vermeulen is on top. Hulle sê Appel het 'n baie lekker show gegooi, het lekker gesing, maar Andries van Vermeulen is MC van die jaar. Hulle sê daai man, hy just het dit. Hy het dit. So, hulle het baie goeie opbrengs gehad. Die gelde weet ek, hulle het opveilings gehad. Die gelde verstaan ek gaan nie name. Nou praat ek verkeerd. So well done. Dit is baie goed georganiseer geweest by Portugese saal. Het jy gesien hoe mooi raak ons Portugese saal? Jene, Regtig. ek wil daar vir Robbie sê. Ja, ek wil vir Robbie 'n Jy pleintjie gee. uiteindelik doen met die Portugese saal wat lankal Lankal moes gedoen. Ja. Well done. En dit lyk netjies, dit is skoon, dit is regtig, Robbie, well done. Robbie, as die volgende keer as daar 'n groot event of ding daar plaasvind, Dosie kom nou. Ja, maak seker ons is genooi dat ons 'n bietjie video daar kom doen ook. Ja, En ja. 'n bietjie praat, ons wil graag eintlik vir die mense kom wys hoe nice lyk dit so. Want ek weet hy bring Dosie nou. Dosie kom nou eers. Dosie, So, kyk ja. 'n bietjie op ons page, laat Nou- jy kaartjies kry. Vir die mense wat nou nog nie die video 'n bietjie onder toe gesien het van pastoor Steven Carlson. Ja. Wat kyk, daai man mag maar op kamera Hoor jy, hy praat lyk of hy hoor. gebore. Ek wou eers vir hom op die comments sê, gaan jy my werk oorvat? Ja, want dit wie so weet hy my herinner soos een van die ouens van Pasala. Ja, hy doen, nee, dis eintlik dis waar. Ja, nee. Dis nice. Hy's 'n Nee, awesome mens op Steven kamera, praat maar julle moet verskriklik pastoor nice. Steven se kanale ook gaan kyk op Facebook en op TikTok. Hy's baie besig. Stem saam. Maar in elk geval, waar Hy ek sluit praat- November by die kerk aan. Ja, by die herlewingsentrum gemeente sluit hy aan. Baie trots En op toe het ons nou die videoetjie gedoen oor die lentemark wat hulle nou al, dit het al op die 26ste Ja, September hardloop al begin. lank. En dis tot Sondag. Ja, ek gaan vanmiddag gou 'n draaitjie daar maak. Dan gaan ek dalk so 'n klippietjie doen. Kom ons kyk. Glo my, as jy, ja, dit sal 'n goeie idee wees. As jy Kersgeskenke soek, is dit nou jou geleentheid. Ja. En hulle is nie duur nie. Dit kyk nou, jy kry so hier en daar 'n produk wat hou 'n hand gemaak is, so dit kan bietjie duur uitwerk, maar die ander goed hoor ek. Ek verstaan. Ek kan nie sê dit is so nie. Ek verstaan die mense sê die pryse is baie billik, hulle is baie baie tevrede. Kyk, daar's van dis alles reg Suid-Afrikaanse goed wat meestal self gemaak is en daar so 'n bietjie imports en so aan, maar dit is kwaliteit. Goed en Daar is goed wat duur is, maar jy sal verstaan hoekom dit duur is as jy dit sien. Maar in elk geval. So dis daar is vir die mense wat nie weet waar die herlewingsentrum is nie, agter Food Lovers Food Market. Lovers. Ja, jy gaan net so om. Nou weet ek, voordat ons daar aangaan, weet ek Steve sing vanaand, want hy dra Kris Christofferson op wat die week Jene, dis die dit aarde verlaat het. Hoe kan ek dit nou mooi stel? Ja, dit is So, ja, dit was dit 'n gebeur legend. en ons legends raak ons ons legend groepie raak minder. En dit maak my bang, want dit laat my besef ek raak nou oud. Of ek dit nou wil weet of nie. Maar daai man het musiek gebring vir ons, hè. Hy het seker van betrokke by van die beste musiek. Onthou, hy het nie net musiek gemaak nie, hy het ook musiek geskryf. Dis reg. Wat en legendary. So, Hy Sunday Morning. Kyk, daar's niemand wat hom kan sing soos hy nie. Regtig. Maar nee, ek jok. Het jy Mirandi se weergawe gehoor? Mirandi is Tja, tja, tja. is soos 'n firecracker wanneer dit kom by liedjies en sy doen haar eie weergawe wat net bang. Sy het ook die liedjie gedoen om te sê, jy weet, sy dra hom op vir hom, maar wow, dit's Saam met haar man Chris. Ja, saam Chris. Okay, Baie baie nice gedoen. Most down to earth persoon wat jy gaan wat ooit op stage Ja, is. humble man. Down to earth. En natuurlik is ek mal oor hulle drummer wat hulle nou baie gekry het. Ja, Wat 'n nee. Flippe nice mens. Wow, julle moet gaan kyk op die live video wat ons opgesit het. Alright, Dit was ekskuus. die Mahala Week gewees by Van Myntjies. Dis reg. En as julle foto's geneem het daar, laat ons weet, stuur 'n bietjie aan dat ons kyk. Die bokke wat gespeel het, ons wil kyk of hulle weggehardloop het of whatever. Anyway. Dan natuurlik, hier's 'n ander videoetjie hieronder oor die besigheidsnetwerk. Klerksdorp besigheid. Ons het oorspronklik was dit die koffiegroep. Ek praat al van ons asof ek deel is daarvan. Maar jy is elke donderdag omtrent daar, so dit is ek eintlik probeer. ons. Maar as jy 'n klein besigheid het wat 'n bietjie wil netwerk met ander besighede, dan moet jy daar wees. Dis by My Lighthouse. Dis hier in Yusuf Naby Bedoen. Ankron Hospitaal. Ja, dis so half skuins oorkant. Dis My Lighthouse, julle sal dit daar sien. Die details is daar in die video ook. Gaan kyk 'n bietjie waaroor dit gaan, waar Frans Roos vir ons 'n bietjie vertel waaroor dit gaan. 8 uur in die oggende, né? Elke oggend, Nee, elke donderdag donderdagoggend. 8 uur is hulle daar. Dan het ons 'n Hartbeesfontein, veiligheid het 'n golfdag by die Orkney Golfbaan. Ek het eers gedink dis Hartbeesfontein, maar ons is gelukkig hulle het hier kom doen. Want ek weet net so, het Hartbeesfontein 'n golfbaan? Ja. As hy het, laat ons weet. Ek Nie waarvan ek weet hulle vra die mense moet asseblief kom ondersteun vir Frans Janna broer. Is Roan, hulle is die naweek of wanneer is hulle? Ja, hulle is vanaand. Hulle is Vanaand. vanaand 6 uur vir 6:30. Dis R150 per persoon wat weggee is. En dit gaan vir die ouer huis, seker reg? Ja. Die Te huis vir ou bejaardes of ten iets sê. bate van die Klerksdorp te huis vir Dis reg, bejaardes. ja. Dis die mooi. Ag, ondersteun hulle. Ek weet Roan, ek love hy kind se stem. En hy sug op die oor, gaan moet ek dit self sê. Hy moet net vir hom 'n boerboel short kry. Dan ja. Nee, dan wil al die meisies om hom en onthou Benedine is single, so ek probeer nog vir haar man kry. O, aarde. Ja. Dan is daar natuurlik ja, soos jy gesê het, Steve se opskop. Want ons het so 'n bietjie weggebreek toe ons begin praat oor Ja, sorry, ek Chris weer vooruit gehardloop want ek so opgewonde Steve, alweer. mense sien uit na jou. En dan is daar natuurlik môre begin ons met 'n paar lekker dinge. Ja, Dit is môre by Skoonspruit die 10de motorskou, Kersop motorskou. Dit is van 8 uur die oggend tot 2 uur die middag. Lekker. Lekker iets om te doen die oggend, om vinnig 'n bietjie te gaan rondbrowse en die ou karre te sien en so. Hulle het altyd, altyd dis nie net mooi. ou karre nie. Dis partykeer herboude ou Ja, karre. dis korrek. En hulle het verlede jaar van die most amazing goed gehad. Ek kon Jy nie het eens deur foto's alles gaan neem, kom nie. nê? Ek het so 'n paar en hier 'n bietjie video. Ek weet nie, ek En hulle is 'n kyk of- groot klap hierdie mense in die dorp. Jesus, hulle groot kuier klap. lekker en as hulle eindjaarfunksie het hulle altyd hierdie hoedens op, hierdie oudtydse. Exactly, Yes, dis ja. so mooi. Dan het ons die NG Kerk in Buxton Ryland Stilfontein het weer 'n markdag. Okay. Môre. Hulle doen baie. Lekker puddings en daar's natuurlik altyd jaffles. Hulle het altyd jaffles en ek weet nie of ek keer in die reis gewees maar kom ons hoor. Kerk sonder curry en rys sal vreemd wees, maar Dit sal okay. vreemd wees. So kyk, hou ons wat gebeur waar dop. En dan die lekker ene. Wyntuin. Sy is elke maand. Ja, Elke en sy maand. bring elke keer iets nuuts. Dis wat vir my lekker is. Sy herhaal, maar sy innoveer ook. Ja. Probeer dis 'n korrek. bietjie iets anders en so. En sy het nou prentjies hierdie week en ek hoop dit gaan nou hierdie week daar wees. Julle moet foto's neem as julle dit raak sien. Is 'n springkasteel wat lyk soos 'n koei. Ja. Ons wil graag sien waar val julle af. Ons wil net mooi post foto's hê. Ja. Maar daar gaan ook 'n ekstra wees. Ja, okay. Die line dance dames. Wat elke Dinsdag Olie pap het net begin en gesê, "Kom oefen net, man, kom ons doen net vir die fun." En wat nou het hulle 'n professionele groep. Hulle het 'n show wat Hulle het hulle 'n sien show. toe bring Saterdag. So, gaan kyk hulle uit, man. Dis net dames wat net gaan En dis oefen net. Saterdag van 11:00 tot 4:00. Ek Nou, het toevallig op Marliese Facebook het ek gesien waar sy die CCTV kameras van in haar huis, hulle buite geoefen waar hulle het gaan optree. Toe rekord sy hulle so stukkie, toe sê sy, "Ooh, sy sien so uit en lyk net so oulik." Oh, dit is Hoor. awesome. Dit was So, nice. daar het julle dit. As julle nou net iets rustig wil doen. Motorskou môre, as jy klaar is by die motorskou, dan gaan jy gou deur. Ja, maar sy is Wyn eers tuin. 11:00, wat sy mos die hekke altyd daar oopmaak. So jy kan vroeg motorskou toe gaan, ek kan van die motorskou af soontoe gaan en van soontoe af, daar's baie goed. Daar's baie dinge. Daar's natuurlik, as jy in die Biker Arena is, hulle het natuurlik die Ulysses Day Jol is ook môre. Dit begin by die Portugeese saal ook 11:00. En Jog, dan kan is daar 'n ek daar car kyk? show. Weet jy, as jy een van daai mense is wat hou van harde musiek en om speakers en in karre en daai Jou hare ore moet toe te waai, druk jou en jou ore hare se toef, toef. haartjies hier binne moet so vibreer. By DS Sound, dit is natuurlik daar in 96 Siddelstraat. Agter Checkers. Ja, dis agter Agter Checkers. Checkers. Dis in Siddelstraat 96, dis heel aan die einde van Siddelstraat. Waar die ou Champion Tires was, dink ek. Dis hy, die ou Champion. Ja, daai dun straatjie. So hulle gaan daar 'n show and shine doen met car sound testing en natuurlik hulle cooler boxes allowed. So jy kan vir jou eie ding. Jy kan nie eens verwag, want onthou nou, hy was deel van die mense wat daai boere drag gedoen Ja, het. daai boeredrag. Hy like van Ja. hy perform, hy bring die grootste, niceste events amper, wil ek sê. So gaan ondersteun hulle. So ondersteun hulle, dat ons wil meer hierdie tipe mense, want hoe meer ons hierdie mense ondersteun, hoe meer van hierdie events kan gaan ons hê. aangebied word. Onthou, 'n paar 'n ruk gelede het almal altyd gevra, "Waar is al die markte, markte, markte?" Hier is nou markte. Ondersteun hulle. En dan natuurlik môre aand het ons 'n nuwe ouetjie wat ek dink nie genoeg mense in Nee, Klerksdorp ek dink ken nie. net hy is so bekend by ons nie. Nuwe, hy is, ja, nee, hy's nie vir Klerksdorp, dan nie genoeg mense ken hom, so gaan ondersteun hom en gaan luister 'n bietjie. Daar gaan nog tickets by die, nou praat ek Engels hierso. Kaartjies by die deure beskikbaar wees om te koop. Tickets. Nee, as jy klaar, ek het verlede naweek was ek toe ek klaar was, tickets. So ja, Armand Joubert by Oelies môre. Ek is daar. Ek sien julle daar. Kom sê weer hallo soos alle kere. Baie dankie vir die kaartjies wat ons 'n bietjie daarmee uitgehelp is. Weet wat dit, Kom ons praat 'n bietjie daaroor. Ja, ons wil graag events gaan bywoon, maar weet, dit raak baie duur. Nie graag wilde bywoon nie. Ons is regtig flippend besig, maar hulle wil hê ons moet daar wees. En dan kos dit my en jou partykeer, ons moet 15 minute hier wees, 15 minute daar, maar Klein fortuin. Maar die klein fortuin. Nou gaan dit klink of ek julle op die vingers tik, which is maybe that, maar ons kan nie by elke event tussen 150, 180 na R200 'n kaartjie betaal om dis sonder ons drinkgoedjies nie. En dan moet ons 4, 5 events bywoon nie. So Dis onmoontlik. Ons as julle regtig, ek wil sê, coverage soek of ons net daar soek of 'n MC soek of wat ook al, gesels met ons, maar die belangrikste is die kaartjies. En dan, O ja. terwyl ek daarvan praat, ons bly nie saam nie. Ek en Rian is nie 'n couple nie. Nee. Nee? So sy vroutjie gaan altyd saam met hom te ondersteun, te help, en my man gaan saam met, laat ek die vrou alleen in die aand moet ry nie. Asseblief voorsien dan nou net ook vir hulle ook. Ja, want Want, iemand moet saamkom en my toerusting dop hou, weet, Nou is So ja, ons ons het goedjies dalk gedek, maar nou moet ons anyway nog vir hulle betaal. Dan raak dit baie duur. Dit raak duur. Dis hoekom ons by baie van hierdie goed nie kan uitkom nie. So die mense wat sê, "Maar hoekom moet jy ons event nie kom bywoon of ondersteun nie?" Ons kan nie. Ons kan nie Jy het by nie aan alles ons gedink nie, so ons kan ongelukkig jou nie ondersteun nie. So Nou, hou dit in ag. Ons wil baie graag mense, besighede ondersteun Ja, ons en, wil wys wat die het gemeenskap. gebeur. Ons wil graag, ja. Ja. So, maar dankie, Ralf. Dankie, Ja, Ralf. Ralf. Ja, hy het Baie vir ons die dankie. kaartjies voorsien. Baie dankie. En Maggie gaan vir ons 'n bietjie, jy gaan vir ons 'n videoetjie daar maak. Ek Ek gaan gaan dit ongelukkig verseker. net nie kan maak nie. Dit is een En van dan gaan daai die dinge, prysuitdeling maar- wys, want daar word Just so by the way, vir die mense wat nie weet nie. Ek en Maggie bied MC dienste aan. So as Wat julle ek eers Saterdag MC's gaan nodig opneem. het en julle, ja, as julle MC's nodig het, by all means, julle is welkom om Gesels ons met te ons, ja. Gesels met ons. Want, Ons gaan juis MC, oh, nie MC nie, maar ons gaan live broadcast by Daar sy. Marius se golfdag volgende Donderdag. week Donderdag. 10de. Dis die 10de. En ons gaan ek het vir Serien gesê, ek het laasweek haar naam verkeerd gesê, ek is so jammer. Sorry. My kop is nie. Ek het 5. O ja, jy het al Soreta genoem. Ek het Soreta gesê. So, sorry, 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 sorry. Sorry. Maar ek het met haar gesels en ek het vir haar gesê ek soek asseblief 'n golfkarretjie, want ek wil graag al die putte gaan sien wie daar is en wat, maar hierdie lyf gaan nie. Nee. Ek sê 19 putte loop, Pieter sê daar's net 18 putte, hoor. Maar ek jy 19 putte as jy nou eindig. Daar is in die 19de gat. Ja. Dis waar ek gaan kuier. So as daar sy vra, as jy 'n besigheid het en jy wil self nie die dag daar wees nie, ondersteun haar net deur 'n gaatjie te vat. Vir die mense, kyk, die kaartjies, ek dink is R350 per persoon waarvan dit 4 balle is, maar daar's 'n ligte ete ook ingesluit en die prys is baie goed soos ek verstaan. So en op die einde van die dag gaan dit vir 'n baie goeie doel, vir 'n baie goeie mens. En daar is pryse. Daar's baie Baie lekker pryse, So ja. as jy kan golf speel of jy partykeer tot die ouens wat nie eers kan golf speel nie wen pryse. Is net daar. Ja, exactly. Nee, hulle wen pryse, glo my. Hulle dink redes uit om vir mense pryse te gee. Al speel jy nie golf nie. Ek weet dis 'n moeilike dag, ek weet dis 'n werksdag, ek weet baie mense kan dalk nie. Maar as jy regtig daar wou wees en jy kan nie, maar jy het die geldjie, Van die dag af. Nee, nie gefire word nie, want ons weer volgende jaar nog geld nodig vir 'n potjie. So ja, just ondersteun hulle asseblief. Net so vinnig twee stukkies ernstige nuus. Op die 17de Ons het klaar oor die lekker goed gepraat. Dis klaar die lekker Nee, is goeders. nie. Daar's nog een ding wat ek Is daar wil hê. nog een? Net eenetjie wat ek wil hê die mense moet ondersteun. Okay. Dalk. Ek het nie veel inligting nie. Oh, Eintlik twee. Wag, nee, maar wag, dis geheim. Dis Nie daai een nie. Eers die mol een. Oh, wag, okay, dan gaan ek praat oor ek sal praat oor die het julle gehoor van staatsgeheim? Ja, jy gaan die staatsgeheim praat. Ek gaan net sê gaan ondersteun asseblief die gallery in die mall. Ja, Hulle het die die hele kunsuitstalling, ja. Sip en wat sip en paint of wat? Ondersteun hulle. Ek het nie veel info omtrent dit nie. Ek dink Klars op Rekord het baie info gegee, as ek dit nie mis het nie. Gaan lees daar. Dit lyk nou baie interessant en daar's baie dinge wat daar gaan gebeur en uitstallings en so aan vir die mense wat nou hou van kuns en daai Ja, ek wil sê as jy kuns lief het, dis waar jy moet wees. Ja, dis ook môre in die gang. Prentjies kyk. En dan mag jy nou staatsgeheim deel. Nou, net so terloops vir die mense wat hou van kuns. As julle by My Lighthouse gaan loer, hulle het daar 'n uitstallingkie binne in hulle event area O ja. waar hulle portrette het wat geteken is, handgeteken, ververf is, verskillende media deur volwassenes, hoërskoolkinders en dan kinders. Dis interessant. Julle moet van daai prente sien. Ek het my vergaap aan die goed gister toe ek daar was, maar ja, dis nou net as jy kunsliefhebber is. Koffie drink ek. Nou, o ja, wag, en dan nog een, die staatsgeheim. Die staatsgeheim. Het julle gehoor van die nuwe dansplekkie wat gaan oopmaak? Hulle adverteer huge op Facebook en Die ek plek se het dit naam, vir hulle geshare. ons het 'n naam, Beeskraal. Ja. Ons weet nie waar dit gaan wees nie, dis nog 'n geheim. Ek kry die idee hulle wil die ou skougronde se Tipe ding konsep doen. bring, Ja, die as ek dit so konsep. kan sê. Which is a good thing. Ek Ek wag hoop al dit lank al vir ek hoop dit. is in die dorp. Maar Baie dis nou naby. net wat ek wou Ja. sê. Mandjie bring dans ding wees. So ons almal weet as jy jou eie mandjie kan bring, vat jy te veel voggies. En afhangende waar dit Maar kom obviously is. So Kom ons kyk, dalk het Ja. hulle iewers 'n ding opgespoor. Ek het idees van 'n paar venues hier in die dorp wat ongelooflik kan werk daarvoor. So So kom ons kyk maar sterkte vir julle. Ek hoop regtig julle deurdink dit alles baie mooi sodat dit soos die ou skougronde regtig lekker kan wees. Lekker kan werk. Maar doen julle huiswerk. Daar's baie huiswerk om te doen. Mens kan nie sommer net 'n ding begin nie. Nee. Maar anyway, cool of verlede maand, September, die 17de, was daar 'n optog gewees in Stilfontein. Ja, wat onthou jy daai een gejoin het, okay? Ja, ek was daar gewees en ek het ook gesien hoe hulle die memorandum oorhandig ensovoorts. Een van die probleme wat uitgelig is daar. Nou ek praat, daar's baie probleme gewees, maar een van die groot probleme was dat die straatbeligting. Maar nie net in Stilfontein nie, eintlik die hele Matlosana. Ja, dis reg. Maar so straatligte is 'n probleem. Die DA het gesê een van die oplossings wat hulle voorstel, wat nou in hierdie dingetjie van hulle is, is om enkel straatbeligting pale op te stel wat meer veilig is en dit verlig 'n hele groot area in plaas van probeer hardloop en 111 paal te gaan regmaak. Dis nie 'n slegte idee. So ek hou nogal van die idee, so toe ek dit gaan nou baie sien, meer besparing op het doen, nê. Nee. Nou ons wag nog, ons gee natuurlik ook nog vir Fikile en sy general workers nog 'n bietjie tyd, want hulle het daai datum gesê van die 17de, ons gee vir jou 30 dae om die probleme op te los of met 'n Voorstelle voor in dag te kom. So ons gee hulle nog 'n bietjie tyd, maar ek hou van hierdie idee wat hulle het. Ek dink ook. So ons gaan nog daar 'n bietjie tyd gee. Ons sal oor 2 weke Hoop jy ons. Ja, in daai nuus sal ons sê wat verdere nuus is. Uitslag was. Dan is daar 'n interessante een gewees in Khuma met hulle Operation Vala Umgodi wat nou aan dis 'n ongoing operation. Dis nie eenmalig soos hulle met baie van die ou goed gedoen het nie. Dit bly aan die gang. Hulle begin die hele tyd wat hulle boewe wil Nou, uitwys. ja, Operation Vala Umgodi is nou om zamazamas en mense wat onwettig daai ene, met goudmateriaal werk ensovoorts. Want onthou, jy permitte en goeder vir daai goed nodig. Het hulle in Khuma twee manne gearresteer. Een is 35, een is 37. Met vir Waar hulle besig was om goud te smelt. Dit te verwerk. Goud te smelt in die vertrek waar hulle toe is. Exactly. Okay. En toe is hulle nog gearresteer omdat for the manufacturing of illegal gold without a permit and possession of unwrought gold bearing material. Nou, hier kom die kicker. Toe hulle nou die manne gearresteer het, toe vind hulle uit een van hulle, die 37-jarige man, is 'n polisiekonstabel. So hy het nou 'n addisionele aanklagte van defeating the ends of justice. Ai. Dis al wat ek gou sê. Ai. Hoekom wil jy 'n polisieman word as jy nog hierdie tipe goed wil doen? Want as jy in die mag om meer geld te kry. Ongelukkig. Ja, dis sad. So ja, dis nou die bietjie sad news vir die dag. En dan gesels 'n bietjie, jy het die Eywa ding raak gesien. Ja, hier is nou Ons weer almal weet almal onthou vir Eywa wat die insamelings wat gedoen is vir haar klein baba Jy weet Eywa. nou nog nie weet wie's Eywa nie, is daai babatjie wat omtrent 8 maande van haar lewe in die hospitaal Hulle bly aan die ander kant deur wees. En julle moet versigtig wees. Daar's scams en scammers daar buite wat geld insamel vir dit en maak dis vir dit. Maak asof dit vir dit is. So julle moet maar versigtig wees. Daar's baie scams daar buite. En voordat jy geld gee vir iemand wat dalk 'n scam kan wees, maak seker by ander mense. Kontak die persoon self. Kontak die persoon self maar. Tyla se Facebook is regtig baie groot. So dis nie asof dit moeilik vir jou gaan wees om te kan, onder andere, ek praat maar van haar, maar en dan daai vermiste kinders storie. Regtig, as ek nog een kry nie. Daar's 'n ding wat mense, ek sê vir mense, voordat jy 'n ding forward oor iemand wat jy nou sê, o, hierdie persoon is vermis en alles, gaan lees die comments. En as die comments gesluit is, dan is dit 'n scam. En baie keer in die comments is daar "die kind is reeds gekry". Ja, baie En daar's keer. nou weer ene wat rondgaan. Dis 'n groot een wat versprei word deur Lenet Miller. Die kind is lankal gevind. Ongelukkig haal hulle die post nie af nie. Hulle update hom nie, niks. Dis net in die comments. So lees Jammer, die kan comments mens nou nie die voordat detail jy oor die aanstuur. situasie gee nie, maar as jy nie 100%, ek weet julle bedoel goed. Ek weet julle dink hoe meer ons kan share, hoe vinniger word die kind raak gesien, julle wil help. Maar ek wil sê, maak seker van jou feite. Lees die Dit comments. is wat ek wil sê. Lees die comments. Altyd lees die comments voor jy share. Ons is trots op Hoërskool Schoonspruit. Wat het hulle gedoen? Tiener toneel by ATKV. Nou bring hulle Oor die 'n kultuur aan. ATKV tiener toneel. Jep, en jy weet ATKV is nie klein nie. Ek glo is by Potch of iets. Dis die Afrikaanse Taal en Kultuurvereniging. In my oë is dit ATKV vakansieoorde. So So ja, okay, well done aan julle. Ja, dis 'n klein nee, wag, ek kan nie sê Schoonspruit is meer 'n klein skooltjie Maar nie. waar gaan hulle dit doen? Ek neem aan by skool. Daar word nie vir my gesê waar nie. Okay, maar ons om seker details moet ophou. Is dit goed dat klaar Ek gedoen dink is? gaan kyk op daar's verskriklik min info. Ons Ek sal dit het dophou en vir julle laat weet op ons wat gebeur Ja, waar. die stukkie was baie baie dom wat ek gelees het, maar ek wil net op die einde van die dag wil ek net sê well done julle by ATKV was. Hoërskool Schoonspruit, julle word bitter min genoem en ek weet julle doen baie. So ons is trots op julle. Het jy gesien hoe mooi lyk ons dametjie met haar niks haartjies wat nou bietjie haartjies het op haar matriekafskeid? Ai, ja. Nou ek haar naam onthou, nou vergeet ek haar naam. Kormadien. Jos, het mooi gelyk. Ja. Het sy Sy begin het haartjies trek. Ja, jy moet sien hoe beautiful lyk sy en bietjie op haar Facebook page gaan Ja, kyk. ek Sy sal het bietjie gaan stunning gelyk. En dan nou natuurlik wil ek ook sê vir al die Matrikulante. matriekafskeid, matrikulante, matriekafskeid dames en die here ook, Die here die manne. ook, ja. Baie baie deftig. Baie mooi. Ek doen al matriekafskeid foto's vir baie jare en hierdie jaar het vir my 'n bietjie meer uitgestaan. Was so grasieus. Dis baie baie grasieus, baie mooi rokke. En ek praat nie net van dierhokke nie, ek praat van mense wat hulle koppe bietjie gebruik. Dis wat ek nou net vir jou wou sê. Weet jy wat vir my vreemd hierdie jaar wat ek baie mooi dink? Ag, wat ek gedink is baie chic vir my, is jy kan sien van hulle was winkelrokke wat hulle so 'n bietjie opgepatch het. Maar niemand het way out gegaan dat dit hierdie miljoene rand se rok is of 'n kaal gat rok, sorry, maar dis hoe ek voel. 'n Kaal gat rok. Julle girls en manne het so mooi netjies vertoon. Ek sê vir iemand, dis asof 'n mens by 'n ballroom funksie is. Dis hoe ek dit Dis gevoel het. regtig, dit het vir my baie elegant voorgekom en ek het regtig soveel meer video's gekyk en geniet om te Om te sien. kyk, Ja, geniet om te kyk. Dis regtig 'n plesier gewees. En die skole doen moeite deesdae. Ek sien hulle vat hulle matriekafskeid, elke liewe kind wat ingekom het, hulle video van gemaak. Jy kan op sy blad gaan kyk, op die skool se blad van elke leerling. So ek hoef nie daar te gaan staan die aand, ek skort. Ek hoef nie daar te gaan staan te bid ek sien iemand raak nie. Dankie aan die skole. Dit is 'n baie oulike idee daai. En sterkte vir elke matriek met hierdie En weet jy wat, eindeksamen kom. dis 'n confidence booster vir enige matriek. Ja, Enige kind daar buite, dit gaan altyd 'n relevante ding wees. Jy kan dit nooit wegvat van kinders of nee, hy sal nooit wegraak nie. Dis soos ontgroening. Ja, ek sal ook nie sê vat matriekafskeid weg nie. Jy hoef dit nie Gaan so duur te nooit, doen nie, maar nooit, nooit. dit is iets wat jy afsluit jou Dis 'n klasie ding skoolloopbaan. en vir die mense wat dit kan bywoon en wil bywoon. Ek weet elke jaar is daar vir een of ander rede kritiek teenoor mense wat way out gaan. Jy weet, as jy die vermoë het om dit te doen en jy kan dit bekostig en jy Dis jou wil, voorreg. dis jou voorreg om dit te doen. Go for it, go all out. Dis soos met die ou Durban July. Ai. As jy wil geld spandeer, blaas jy dit. En as jy kan, by all means. Dit is soos die man wat 'n Ferrari koop en ek 'n Ferrari kan bekostig, by all means. Ek prys hom vir die harde Jy werk. werk vir en dit, exactly, ja. So, ek dink mense moet ophou kritiseer as iemand wil Wel 'n way bietjie out gaan, ja. daai dag hulle dogter of hulle seun bederf met net die beste. En dan regtig wil ek sê vir die ou engeltjies hierso in Klerksdorp wat van die matriekafskeid dametjies gevat en gesê het, ons gaan julle grimering doen, ons gaan jou naels doen, as jy in die posisie sit om dit nie te kan doen nie, hier's ons. Well done. Weet jy wat? Regtig Ek wil well die done. mense daar buite wat in die agtergrond werk en vir hierdie mense help en nooit hulle name bekend maak nie, 'n Dit duimpie is baie. gee en sê baie baie dankie vir die rokke wat julle gegee het, vir die grimering wat julle vir die mense, die hare wat julle doen, Nails die en karre alles, wat julle ja. vir die mense en die fotograwe wat julle huur en betaal om vir hulle foto's te doen. Maar ek moet afsluit, ons nuus raak lank, maar voordat ek dit doen, Leroux. Leroux, well done. Jo, daai man het meer rokke. Ek sien net Leroux, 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 Leroux. En flippend staan die goed, daai denim rok, daai Coca-Cola ding. Ek Ek dink dink hy het permanente naald in sy Ja, hand ek dink ek wil nie sê my oë is so swak, ek kan nie op 50 Leroux gaan jy nie meer sien nie. Jene, well done. Maar sy klere is flippend mooi, hoor. En weet jy wat fascineer my vreeslik van sy rokke? Hulle is nie een dieselfde Nie een het dieselfde Hy het patroon nie, nie. ja, mens kan nie sê dit is o, jy kan weet baie designers Kan jy sê dis nou syne, identifiseer. dis syne, dis syne. Jy kan nie sê dis 'n Leroux nie. Jy kan nie. As hulle nie sê Leroux nie, gaan jy weet as jy nou eers as hulle sê Leroux, dan sê jy, "Oh, wow, ek dit kan Leroux wees," maar Dan kan 'n mens verstaan hoekom. Ja, dis uniek. Sy werk is regtig En uniek. nommer pas elke keer. It's vleiend, fluffy fairy. Regtig. Oh, dis beautiful, regtig. So well done. Leroux, ek weet sy vroutjie werk ook flippend hard saam met hom. Ek kan nou nie aan hom dink. Ek dink Chantel. En weet jy wat ek ook Verseker. baie geniet het hierdie jaar? Die mense het nie so erg gekonsentreer op die karre as op die mense. En ek dink dis belangrik. Dit gaan meer oor die mens as die kar. Weet jy was 'n koetsie deur die dorp. Hier was 'n paar, hier was al, ja, hier is 'n paar baie nice karre. Een van die karre wat ek die meeste geniet het is so 'n 2001 Porsche Boxster wat ek al afgeneem het, Dis 'n party. maar dis 'n baie ouer kar, maar wow, nog steeds maar 'n Nice. nice kar. Ja. So. Laat ons sluit af. Ons is lankal oor ons tyd. Ons het gesê die gaan die kortste nie. Elke week sê ons die gaan die Maar dit is kortste kort nuus wees. gewees. O nee. Dis deel 2, hoor. Ja, ons is al Dag, by sê deel maar 2. net. So, jy Julle, gaan lekker sny. ons is klaar en ons gaan julle volgende week weer sien, Maggie. Ja, volgende week. Ja. Die week al op, ons sal vir die mense verduidelik, die week al op O sal ja, ons eers 'n laterige Ja, ons het 'n nuus hê. spesiale uitsending. Nou, ons sal julle meer laat weet. Ja, so. Hê 'n safe naweek waar ook al jy gaan, gaan ondersteun die mense, wees veilig, hou die voggies maar so of kry net 'n Iemand wat in beheer is om vir jou te bestuur. Dis die heel belangrikste. Ek is weer tussen events oral die naweek. As julle my sien, ek sien julle nie. Regtig, ek laas naweek het agtergekom. Ek's te kort, hoor. Dan sê ek hallo en dan moet ek eers weer kyk wie hallo. So dankie vir elkeen wat my wel gegroet was. Awesome. Julle het my genuine amazing laat voel. Oh, Rian, ons is so ons is blessed. Ons is reg. Ek sê vir mense daar buite ook is as jy blessed is, bless ander. Daar's hy. Dis mooi. Dis ek vat dit sommer so 'n nuwe ding is jou dink en drink. Ja. En onthou, as jy iewers gaan kuier, dink voor jy drink. Daar's hy. So ons is over and out. Over and out. Sien julle volgende week. Lekker. Mooi week. Bly. Nice one. Voordat ons klaarmaak, Hoërskool spoon. Spoonspruit. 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 Okay, hoërskool skoon. Wag, man. Wag, probeer hoor.